Ons dink dikwels dat wanneer ons gee, ons minder sal oor hê vir onsself. Dat wanneer ons gee, ons iets gaan verloor. Die koninkryk van God se wiskunde werk anders. In die koninkryk van God werk dit so dat hoe meer jy gee, hoe meer vermenigvuldig dit wat jy het om te gee. Dit is soos die kers voorbeeld in die kindertyd. Wanneer jy 'n kers gebruik om 'n ander een aan te steek, verloor die een wat aangesteek het nie die vlam nie. Maar daardie vlam verdubbel. En hoe meer daai kers dan aangesteek word, hoe helderder word die lig wat van hierdie een kersie af uitgegaan het. So is dit met diens. Die waarde wat jy het, word vermenigvuldig in die manier waarop jy ander daarmee dien. Jy kan jou lig met ander deel vrylik sonder om bang te wees dat jou liggie nou minder sal word of sal uitdoof.